Ek het mense wat ek in die oggende werk toe vat en ek was besig op my foon, ek het gesukkel met iets op die foon en trek my tyd verloor en die volgende ek stuur die een persoon wat ek moet optel vir my 'n boodskap, waar is ek? Ek is laat. En ek besef dat ek moes al die persoon opgetel het en ek gaan jaag soontoe. En ek was so 10 minute laat en die persoon is kwaad vir my. Lippe is dik getrek en groet my nie en ek kan sommer sien, sy is nou woestend vir my. Die aand toe ek haar moes optel vir werk, toe moes ek 16 minute wag vir haar. En toe sê sy net sorry. In die oggend het sy nie my jammer aanvaar nie. Maar in die aand toe wil sy nou my hê ek moet haar vergewe. En ek sê nie hierdie om na haar te verwys nie, ek probeer 'n punt oorbring. Kolossense 3 vers 13 sê verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die ander 'n klag het. Soos Christus julle vergeef het, so moet julle dan ook doen. Partykeer moet ons maar net bietjie meer verdraagsaam wees. Partykeer moet ons nou nie so ongeduldig wees nie, want môre moet daai persoon nou weer met my geduldig wees. Ons moet oppas om partykeer vinnig te oordeel en vinnig kwaad te word. Want môre doen ek dalk weer iets wat daardie persoon moet my nou weer vergewe. Maar jy weet, baie keer raak ons so in ons eie wêreld dat ons besef nie dat baie keer wanneer ons ander mense blameer en sê ons hou nie daarvan nie, doen ons self. En ons moet let op onsself. Dat ons nie dinge doen wat vir ander mense blameer, maar ons doen dit self ook nie. Ek het jare terug in 'n gemeente wat ek gehad het, en weer eens, ek sê nie hierdie om die persoon af te breek nie, dit is slegs 'n voorbeeld om die punt te staaf. Toe vra ek, die persoon kom na my toe voor die diens in die bidkamer, net voor ek moes uitgaan om die diens te begin, en sy vra my om iets af te kondig, en ek het nie 'n pen by my op daai oomblik nie, en ek vergeet heeltemal daarvan. En aan die einde van die diens kom spreek sy my verskriklik uit. Hoe sleg ek is, en ek is jonk, en hoe kan ek vergeet, en ek stel nie belang in haar nie, dis hoekom ek dit nie wil afkondig, en ag, en. 'n Week later het ons 'n gemeente ete, en sy moes die reis maak, en sy vergeet om die reis te maak. En haar antwoord was, ag, vergewe my, ek is ook maar net 'n mens. Ja, ons is almal mens. Partykeer moet ons maar net mekaar bietjie verdra. Partykeer moet ons maar net bietjie geduldig wees met mekaar, en nie so opgewek raak en ongeduldig raak met mekaar nie. Want môre doen ek nou weer iets wat iemand weer met my moet geduldig wees.